Welkom by hierdie leersessie oor die makro-omgewing, die eksterne kragte wat elke besigheid beïnvloed, ongeag die grootte of bedryf daarvan. Die makro-omgewing verwys na die breër eksterne faktore wat alle besighede beïnvloed, ongeag hul grootte of bedryf. Hierdie veranderlikes is meestal onbeheerbaar deur die besigheid, maar kan die strategie, prestasie en langtermyn sukses aansienlik beïnvloed. Politieke faktore omvat regeringsbeleid, politieke stabiliteit, belastingregulasies en handelswette, wat alle sakebesluite rakende ligging en belegging kan beïnvloed. Ekonomiese faktore sluit elemente soos inflasie, rentekoerse, wisselkoerse en ekonomiese groei in. 'n Robuuste ekonomie bevorder sake-uitbreiding, terwyl 'n brose een verbruikersbesteding en belegging kan belemmer. Sosiale en kulturele faktore, soos demografie, opvoedingsvlakke, lewenstyle en kulturele houdings, vorm verbruikersgedrag, wat noodsaak dat besighede by sosiale tendense aansluit om aan kliënte se verwagtinge en waardes te voldoen. Tegnologiese faktore, insluitend innovasie, outomatisering en het vooruitgang, beïnvloed hoe besighede goedere produseer, met kliënte skakel en mededingendheid handhaaf, wat aanpassing aan nuwe tegnologieë noodsaaklik maak vir doeltreffendheid en relevantie. Regs- en omgewingsfaktore dek wette wat verband hou met indiensneming, gesondheid en veiligheid en omgewingsbeskerming, waaraan besighede moet voldoen om strawwe te vermy en 'n positiewe reputasie te handhaaf, terwyl omgewingsvolhoubaarheid toenemend belangrik word. Ten slotte, begrip van die makro-omgewing is noodsaaklik vir besighede om eksterne faktore effektief te navigeer. Deur waaksaam te bly oor politieke, ekonomiese, sosiale, tegnologiese, wetlike en omgewingsveranderinge, kan besighede hul strategieë aanpas om mededingendheid te handhaaf. Onthou, ingelig en aanpasbaar wees is die sleutel tot floreer in 'n dinamiese wêreld. Hou aan leer en bly proaktief terwyl jy hierdie insigte in jou toekomstige pogings toepas.